Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 5 vir 22 tot 28 Julie. Horisontale versoening, die kruis en die kerk. Ons gee teksvers vir hierdie week wat ons in Efesiërs 2 vers 13 en 14 dit lees. Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was naby gekom deur die bloed van Christus want hy is ons vrede hy wat albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek het Efesiërs 2 vers 13 en 14 ek lees weer Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was naby gekom deur die bloed van Christus want hy is ons vrede hy wat albei een gemaak en die muur van skeiding afgebreek het Efesiërs 2 vers 13 en 14 Kom ons begin met gebed Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n dag wat U ons gee om U woord te open nog 'n geleentheid om hierdie lesies te bespreek Ons wil bid Here asbies dat U U woord in ons sal oopmaak dat ons kan verstaan wat die Gees vir ons wil sê ons bid dit in Jesus se naam Amen Haai baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les Ons is vandag by Maandag 24 Julie Versoening die kruis God se gawe. En die les verwys ons na Efesiërs 2 vers 4 tot 16. En hier is so al sekerre gedeeltes wat hulle hier aanhaal, maar ek wil graag vir ons die hele gedeelte lees. Efesiërs 2 vers 14 tot 16. Want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek het hierdat hy in die vlees die vyandskap tot nul gemaak het naamlik die wet van geboye wat in insettings bestaan sodat hy deur vrede te maak die twee in homself tot een nuwe mens kom skep en albei in een liggaam met God kom versoen deur die kruis nadat hy daaraan die vyandskap dood gemaak het nou as ons gaan kyk na Efesiërs 1 vers 7 en 8, 4 vers 32, 2 vers 13 en 14, 2 vers 16 en 5 vers 2 en vers 25. Sou ons sien dat Paulus beskryf die kruis en Christus se inwerking daarop in elkeen van hierdie skrifgedeeltes. Dan word die vraag gevra: Hoe sou jy wat Paulus oor die kruis sê opsom en hoe dit ons verhoudings verander? Efesiërs 1 vers 7 en 8 sê en hom het ons die verlossing deur sy bloed die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand 4:32 vers maar wees vriendelik en vol onverwarming teenoor mekaar vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe dit hier sien ons daai koneksie van wat Christus vir ons gedoen het so moet ons ook teenoor mekaar doen 2:13 en 14 sê maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was naby gekom deur die bloed van Christus want hy is ons vrede hy wat albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding afgebreek het en dan 2 vers 16 en albei in een liggaam het God kon versoen deur die kruis nadat hy daaraan die vyandskap doodgemaak het en dan 5 vers 2 het wandel in liefde soos Christus ook liefgehad het en hom vir ons gegee het as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. In afers 25 van die Efesiërs 5. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê soos Christus ook die gemeente liefgehad en onsself daarvoor gegee het. In die konteks van ons skrifgedeeltes vir hierdie week wat ons in Efesiërs 2 vanaf vers 11 tot 22 bespreek, gaan ons 3 groot voordele sien wat ons kry as gevolg van die kruis. 1 dat die heidene wat eers ver was en dit sluit ons in want ons is nie gebore eh uh, Jode nie. Ons het naby gekom volgens vers 13 van Efesiërs 2. dat ons nou burgers, medeburgers van die heiliges en die huisgenote van God kan wees, soos wat vers 19 van Efesiërs 2 sê. En dan tweedens dat hierdie vyandskap wat bestaan het tussen die Jode en die heidene heeltemal doodgemaak is volgens vers 16. Die kruis van Christus verwyder hierdie toestand van vyandigheid sodat Jode en heidene nie meer vyande is nie, maar onder een dakdou saam kan werk. En dan die derde punt in die plek van hierdie vyandigheid bring Christus verzoening Dit was Christus se doel om albei in een liggaam met God te versoen deur die kruis. Volgens Efesiërs 2:16 gaan kyk ook na Kolossense 1:19 tot 22. Die vraag word hier gevra: Hoe lyk versoening? Hoe voel dit? As ons onsself moet voorstel, miskien vervreemding tussen ouers en kinders wat baie jare duur, wat soveel hartseer en skeiding en en seer veroorsaak. Wanneer daai wrok opgelos word deur welwillendheid en vergifnis. Stel jounetself voor, daai hervereniging tussen hierdie twee partye. Dit is wat versoening is. Of dalk 'n gemeentelid wat iets teen 'n ander gemeentelid het, om af te sien van wat ook al die skeiding maak en mekaar te aanvaar. Natuurlik is hierdie versoening nie 'n wagnemiese of 'n wetlike bepaling nie. Maar dit is 'n onderlinge ooreenkoms wat gebroke verhoudings herstel. Paulus noem dat Christus se kragtige werk op die kruis op ons verhoudings sal inwerk. Nie net individueel nie, maar selfs bevolkingsgroepe. Hy vorm 'n denkbeeld van hoe dit ons lewens sal binnendring en ons verskille sal vernietig. Ons rissies sal oplos en ons same-syn in begrip vir mekaar soner nie. Die vraag aan die einde van die dag. Op watter maniere het jy nodig om die beginsels wat hier genoem word toe te pas om dat iemand versoen te word? Hoe sal jy dit doen? Ons mag miskien dink dit is onmoontlik as ons aan iemand miskien dink met wie ons nie in vrede lewe nie. Dalk is dit iemand in die kerk. Dalk is dit iemand in die wêreld of dalk is dit iemand in die familie. En wanneer jy aan daai persoon dink dan kry jy die grootste hondervleis of daar kom 'n haat in jou en jy voel jy kan net nie hierdie persoon vergewe nie. Jy kan net nie kom oor wat hierdie persoon gedoen het nie. Miskien is dit die geval in u lewe. Wat dit ook al is en hoe groot daai daai groot slot tussen u en daai persoon is. Onthou, alhoewel dit nie vir ons moontlik is nie, is dit vir God moontlik, soos wat Jesus self gesê het. En ek lees vir ons Jesus se woorde wat ons vind ook in Lukas 18 vers 27 waar hy sê die dinge wat by mense so onmoontlik is, is by God moontlik. Kom ons bid. Ewige Vader, baie dankie vir die vergifnis wat ons het in Christus. En daai herstel wat dit bewerkstellig gaan nie net ons verhouding tot God nie, maar ons verhouding met mekaar. Hemelse Vader, help ons asseblief dat ons in vergifnis sal lewe met ons medemens. Dat ons sal bid en sal werk vir die herstel van verhoudings. Want alles is onder Christus geroep om een te wees. En Vader, ons begeer te om een met Jesus te wees. Maar soos wat die gebed sê, vergewe ons ons skulde sodat ons ons skuldenaars vergewe help ons Here asbief sodat ons gebede nie verhinder sal word nie om te kan vergewe en reg te maak ons bid in Jesus se naam amen baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les tot volgende keer godsryke seën